Stefan van Wyk en Rian de Pre is hier van Monitech. Goeiemôre, menere. Goeiemôre. Stefan, kom ek begin met jou. Wat doen Monitech en waarom is dit belangrik vir die Suid-Afrikaanse mynbedryf? So Monitech is 'n spesifieke gasdeteksie en 'n moniteringsstelselmaatskappy. Ons is gevind in 1995. En sedert het ons eintlik al uitgebrei na 'n paar ander produkte ook, onder andere stofmonitering, afstandbeheer en lugvloeimonitering. Ons is ook die Suid-Afrikaanse verspreider vir mynbou OEMs soos Matrix Design Group se proximity deteksiestelsels, J.H. Fletcher se dakboutmasjinerie en American Mine Doors se ventilasiedeure. En dit is belangrik, want die mynbouindustrie bly die ruggraat van die Suid-Afrikaanse ekonomie. En elke insident is moontlik iemand wat nie daai aand huis toe gaan nie. So wat ons doen, is ons gee insig vir die myne sodat hulle beter besluite kan neem en veiliger mynbedrywighede kan bestuur. Nou jy noem nou hierdie name. Julle het besluit om nie self mynboumasjinerie en toerusting te bou nie, maar eerder om nou saam met die beste in die bedryf te werk en 'n tegnologieplatform te bou. Hoekom? Waar daar's maatskappye in die industrie wat dit beter doen as enigiemand anders. En dit is nie waar ons wil speel nie. So ons het 'n doelbewuste besluit gemaak om eerder hierdie tegnologieplatform om dit te bou. En dit ontbied twee dinge vir ons kliënte. Die eerste ene is ons gee vir hulle daai werklike insig sodat hulle daai bedrywighede kan bestuur en veiliger myne kan bedryf. Maar ook wat dit ook vir hulle gee, is 'n enkele ondersteuningsspan in ons. En dit is wat die model maak werk. Maak baie sin. Rian, kom kliënte na julle toe vir pasgemaakte oplossings en natuurlik die belangrike vraag, wat onderskei julle van die res? Yes. Ons kry gereeld die kliënte wat inkom na ons toe vir pasgemaakte Oplossings. Oplossings. Die rede daarvoor is Monitech fokus op navorsing. So research and design equipment. Dit is waarop ons main fokus is. En nie baie van ons kliënte bied dit aan nie. Die tweede gedeelte van dit is ons ontwerp ons equipment van begin tot einde. So die dienste wat ons lewer, is ontwerp, engineering, toetsing, installasies en na tydse dienste wat ons lewer op dit. Ons ondersteunende faktore wat ons het, is ons het fasiliteit in Jet Park, in Secunda en in Witbank area. Al hierdie fasiliteite is opgesit sodat ons so naas moontlik aan ons kliënte kan wees om dienslewering aan hulle te verskaf. Maar as ek eerlik moet wees, ons grootste waarde lê in die staf wat ons het, die mense wat vir ons werk. Hulle almal is aangestel in posisies waarin hulle ongelooflik kompetent is. En dit is bitter belangrik. Dan mynbougesondheid en veiligheid bly een van Suid-Afrika se grootste bedryfsuitdagings. Hoe verander tegnologie wat fundamenteel moontlik is en waarheen is hierdie bedryf op pad heen? Ek sou sê in die stadium waar ons huidiglik is, verander ons van reaktief na proaktief. Die groot ding is, 'n insident het gebeur, jy het uitgegaan, jy het 'n ondersoek gaan instel, jy het geleer uit dit uit en dan het jy aksiepunte in plek gesit om te verhoed dat dit weer moet gebeur. Wat tegnologie doen, is dit maak 'n verandering in daai hele proses. Dit verander jou denkwyse van dit het gebeur na 'n denkwyse van dit kan nie weer gebeur nie. Okay? So die groot ding is sensoringstelsels wat geïmplementeer word, monitoringstelsels wat geïmplementeer word en data-analisering. Nou al hierdie goed is al reeds in ondergrondse mynwese ingesit, maar nie al die data word ten volle gebruik nie. So waar ek ons sien voortgaan in die volgende 2 tot 3 jaar, is om hierdie databasis te gebruik om die risiko's te analiseer sodat 'n mens kan verhoed dat insidente gebeur voordat dit actually gebeur. En dit is die groot ding waarop ons fokus as Monitech ook. Skitterend. Meer as 30 jaar al en mag julle van krag tot krag gaan. Meneer, baie dankie dat julle 'n draai kom maak het. Dis Stefan van Wyk en Rian de Pre van Monitech.